Goeiedag julle en hartlik welkom by ons begeleide gebed. Ek wil vandag met jou praat oor die naam bo alle name, Jesus die Here. Kom ek lees vir julle Filippense 2 vers 9 tot 11. Daarom het God hom ook uitermate verhoog en hom die naam gegee bo elke naam, sodat in die naam van Jesus elke knie sou buig van diegene in die hemel en die wat op die aarde en onder die aarde is, en elke tong sou bely Jesus Christus is Here tot eer van God die Vader. Julle, nou hier sien ons die hart van die evangelie: vernedering en verhoging. Jesus wat homself ontledig het en mens geword het, het nie sy heerlikheid verloor nie, hy het dit op 'n nuwe manier kom openbaar. Nou interessant genoeg, in die Grieks beteken die frase uitermate verhoog iets soos verhef tot die hoogste van hoogte. 'n Dubbele intensiteit. Dit dui dat Jesus nie net teruggegaan het na sy plek in die hemel nie, maar 'n nuwe eer ontvang het as die verlosser wat menslike lyding self deurleef het. Nou wanneer ons die naam van Jesus aanroep, raak ons dus deel van hierdie hemelse buiging, die beweging van aanbidding, nederigheid en dan uiteindelik oorwinning. So ek wil jou vra om saam met my diep in en uit asem te haal. Kom ons doen dit net eers. Doe my guns, plaas net jou hand op jou hart en dan fluister jy die volgende woorde: Jesus, U is Heer. Sê dit stadig 3 keer vir jouself. Jesus, U is Heer. Jesus, U is Heer. Jesus, U is Heer. Voel hoe elke asemhaling jou nader trek aan sy vrede en sy teenwoordigheid. Nou jy weet dat iemand het Jesus nodig vandag, sy naam nodig, sy redding nodig. En kom ons bid nou vir daai persoon. Kry daai persoon in jou gedagtes, sien daai persoon se gesig voor jou. Here Jesus, ons bring nou daai persoon. U weet wie is dit. Voor U wat U naam nodig het. Iemand wat seer het, twyfel, dalk vasgevang voel en met die krag van U naam hulle vrede bring. Mag hul knie buig nie in vrees nie, maar in verwondering. Laat hulle U heerlikheid sien in hulle gewone dag. Here, en dan wil ons sommer afsluit. U naam is 'n naam bo elke ander naam. In 'n wêreld vol stemme fluister ons eenvoudig: Jesus, U alleen. Laat elke knie in ons lewens, die trots, die bekommernis, die selfsug voor U buig. Laat ons elke dag leef as getuies van U liefde, U genade, U waarheid, U vrede. In die heilige naam van Jesus bid ons dit. Amen.